Goeiedag, baie welkom by Kerk Sonder Mure se online boodskap. Ons is nog steeds besig met die reeks Wat maak jou gelukkig? En vandag is ons by die vierde tema. Bly vir ons 'n voorreg dat jy op hierdie manier saam met ons inskakel, dat jy saam met ons ook op hierdie manier deur hierdie online boodskap die Jesuslewe ontdek. En ons wil jou aanmoedig, nooi mense uit om saam met jou hierdie belewenis te hê. Vandag praat ons dan, soos ek gesê het, oor wat maak jou gelukkig. Mag dit vir jou 'n verrykende ervaring wees. Here Jesus, ons aanbid U as God vanoggend, maar ons aanbid U ook as die mooiste mens wat ooit geleef het. Die een wat volmaak is in alle opsigte. Dankie Here Jesus dat U nie net vir ons die pad kom wys het waarop U wil hê ons moet stap nie. Die net vir ons die pad na die lewe toe, die lewe op sy beste kom wys het nie. Maar dat U die pad vir ons geword het. U is die weg, die waarheid en die lewe. By U alleen is daar lewe, lewe in oorvloed. By U alleen is daar die lewe soos wat ons Vader in sy liefde bedoel het ons met lewe. By U alleen glo ons. Is daar alleenlik by U, is daar lewe van geluk. Kom vandag ook, Here, deur U woord, deur die beginsels en deur die waarheid van U woord, en kom leer vir ons, kom wys vir ons die pad, waarop U wil hê ons moet stap. In Jesus se naam. Amen. Julle kan julle Bybels, as julle wil, blaai na Markus 8 toe. Gaan daar net 'n paar verse saam lees, net so twee verse lees, vers 34 en vers 35. Maar voordat ek lees, net so 'n kort samenvatting van die reeks tot nou toe. Dis 'n reeks van vier temas, so vandag is die laaste van vier temas. Die eerste en die tema, die oorhoofse tema, weet julle, is wat maak jou gelukkig? Die eerste Sondag het ons gesê, niks. En daarmee bedoel goeders, dinge, maak mens nie gelukkig nie. Dit is, geluk het baie meer te maak met wie as met wat. Met ander woorde, dit gaan oor verhoudings. Geluk gaan daaroor, gelukkige mense het vrede in hulle verhouding met God, met hulle self en met ander. Tweede week het ons gesê, wat maak jou gelukkig? En toe het ons gesê, die proses. Waarmee ons bedoel het, geluk is nie iets wat in 'n oomblik in jou skoot val en dan het jy dit nie, maar dat geluk is die uitkomst, is die resultaat van 'n proses. En ons het gaan kyk na Jesus se mooi uitsprake waar hy sê, gelukkig is jy wanneer jy, en dat hy nooi ons uit tot hierdie proses, en dan is die uiteinde van die proses is geluk. Die derde tema was nie meer geld nie, as ek reg onthou, en daar het ons gepraat oor dat dit gaan daaroor of die ideaal waarby ons wil uitkom is 'n toestand van, die Engels sê mooi, het 'n mooi woord, contentment, 'n toestand van tevrede wees met wat ek het, want as daar nie tevredenheid in my hart is nie, in my lewe is nie, dan gaan ek altyd vra wat meer, wat meer, wat meer. En dan is ons vandag by die laaste tema, en die tema van vandag is, wat maak jou gelukkig? En die antwoord is, nie jy nie. So kom ons lees wat staan daar in Markus 8 vers 34. Jesus het toe die menigte mense saam met sy disippels nader geroep en vir hulle gesê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg, want wie sy lewe vir homself wil behou, sal dit verloor. Maar wie sy lewe vir my en die evangelie verloor, sal dit behou. Wat help dit 'n mens tog om die hele wêreld as wins te verkry en sy lewe te verloor? Ek wil begin hierdie preek begin met 'n stelling wat ek dan die res van die preek gaan probeer verduidelik. En die stelling is dit: solank as wat alles oor jou gaan, solank as wat alles ook jou geluk oor jou gaan, kan, hoor ek sê nie sal nie, ek sê kan jy nooit gelukkig wees nie. Solank alles oor jou gaan, kan jy nooit gelukkig wees nie. Ek kan
En jy kan jouself nie vervul nie. Jy kan jouself nie gelukkig wens nie, jy kan jouself nie gelukkig dink nie, jy kan jouself nie gelukkig maak nie. Solank alles oor jou gaan, kan jy nie gelukkig wees nie. Maar dis nie asof ons nie probeer om ons self gelukkig te maak nie. Ons sê vir onsself, ons kan onsself nie gelukkig maak nie, sê ek nou, maar ons probeer. Ons probeer die hele tyd om onsself gelukkig te maak. Ons kyk na die wêreld en na die mense rondom ons en dan sê ons vir onsself, as ek daai ding kan kry, dan sal ek gelukkig wees. Daai kar, daai huis, daai ding kan kry, sal ek gelukkig wees. Of as ek net daai persoon se besteedbare inkomste kan hê, dan sal ek gelukkig wees. Of ek weet nie hoe volop dit hier rond is nie, maar as ek net daai lyf kon hê. As ek net kon lyk soos daai mens lyk, dan sal ek gelukkig wees. En dan probeer ons probeer om onsself gelukkig te koop, om onsself gelukkig te spandeer en om onsself gelukkig te oefen en te wat is die ding wat mens doen as jy nie eet nie, gelukkig te dieet. Ons probeer dit regkry. Ons probeer onsself gelukkig maak. En hier is hoe ek dink dit werk. Ons kyk na ander mense se lewens. En dis nou maar 'n realiteit. Ons hoef nie eens daaroor te redeneer nie. Ons kyk na ander mense se lewens en dan sien ons net die beste goeders in hulle lewens raak. En sosiale media, hoef dit nie vir jou te sê nie, help ons baie hiermee. Sosiale media sê iemand is die hoogtepunt pakket van iemand anders se lewe. Jy sien sy highlights reel en dan haal jy uit daai hoogtepunt pakket van iemand anders se lewe, haal jy net die beste goeders uit. Jy kyk na bijvoorbeeld na iemand wat hierdie fantastiese mansion van 'n huis het. En dan vat jy die huis, maar jy los die maagseer en die moeilike vrou en die kindertjies. Jy wil nie dit hê nie. Jy vat die hoogtepunt, die mooi huis. Jy vat die suksesvolle loopbaan. Jy vat die lekker lyf, nie lekker lyf nie, verkeerde woord. Jy vat die gesonde, mooi lyf. En dan bou jy vir jou 'n mens, die ideale mens. En dan vergelyk jy, en dis die sad deel, die hartseer deel daarvan, dan vergelyk jy jouself met 'n mens wat nie bestaan nie. En ek kan vir jou hier 'n brief gee, as jy jouself vergelyk met hierdie ideale mens wat nie gebou is nie, wat nie bestaan nie, gaan jy elke keer tekort skiet. En dan probeer ons. Dan koop ons. Dan spandeer ons. En dan oefen ons onsself op pad na glo ons geluk. Andy Stanley sê dit baie mooi. Hy sê, you can't acquire, consume or exercise your way to happiness. Jy kan nie. Maar daar is tog 'n manier hoe ons nader kan beweeg aan geluk. Jy kan, hoor dit, en ek gaan dit verduidelik, want jy moet dit nie net so op sig waar dan aanvaar nie, ek gaan dit probeer verduidelik. Jy kan jouself gelukkiger dien. Jy kan jouself gelukkiger dien. Daar is 'n direkte verband, hoor dit volgend, daar is 'n direkte verband tussen geluk, tussen selfloosheid, selfloosheid volgens Jesus se voorbeeld en geluk. In die Verenigde Koninkryk, nou mens kan nie alles glo wat uit Engeland uitkom nie, mens moet nie alles glo wat uit Engeland kom nie, maar in die Verenigde Koninkryk is daar 'n studie gedoen waar hulle 40 gevalle studies, 40 mense na gekyk het. En hierdie studie, dit was 'n uitgebreide studie, het oor 'n tydperk van 20 jaar geloop. En die studie het eintlik net bevestig wat ek nou net gesê het, daar bestaan 'n direkte verband tussen dien, selfloos lewe, gesondheid
en geluk. Hierdie studie het bevind dat mense wat op 'n gereelde basis, nie af en toe nie, maar wat dien, ander mense as hulle self dien, as deel van hulle leefstyl, het hierdie studie bevind, hulle is regtig gelukkiger. Hulle het bijvoorbeeld gesien dat hulle minder depressie het in hierdie groep wat gereeld dien. As minder depressie, daar's minder hartsiektes. Hulle het selfs bevind dat jou immuunstelsel hoër word wanneer jy dien, selfloos dien as deel van jou leefstyl. Daar's minder stres en daar's minder dwelm gebruik of dan mens sou net kon sê minder medisyne wat gebruik word. En selfs as jy dit positief kyk daarna, het jy dieselfde studie bevind, die verband, dat daar verband bestaan tussen dien, selfloos wees en gesondheid en geluk in die sin dat jy psigies gesonder is, dat jy fisies gesonder is, dat jou selfbeeld beter is, dat jy langer lewe en dat jou lewenskwaliteit hoër is. So, vergeet alles, daar bestaan 'n direkte verband tussen geluk en 'n selflose lewe. Die vraag wat ek sou wil vra is, hoekom? Hoe werk dit, dat hierdie verband, dat as ek selfloos lewe, dan is ek gelukkiger? En die antwoord waarby ek uitgekom het is, ek en jy is so ontwerp. Ons is nie ontwerp om vir onsself te lewe nie. Ons is ontwerp om ons lewe met ander te deel. Ons is ontwerp om ons lewe weg te gee. Ons is gemaak deur die Skepper om mekaar, hoor hierdie woord mekaar, om mekaar lief te hê, om mekaar te versorg, om mekaar te bemoedig, om mekaar aan te moedig, om mekaar te vermaan, om daar te wees vir mekaar. Ons is gemaak om vir mekaar te lewe. Daai klomp mekaar tekste wat daar in die Bybel is, is nie om dowe neete daar nie. Ons is ontwerp vir mekaar en ons kan net gelukkig wees wanneer ons leef. En hierdie ding gaan ek weer 'n keer sê, maar ons kan net gelukkig wees wanneer ons lewe in ooreenstemming met ons ontwerp. God het ons ontwerp om ons lewe te gee. In Filippense 2 vers 3 en 4 praat Paulus in vers 5 sê hy hierdie woorde, hy sê dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar in Christus Jesus was. En dan net voor dit verduidelik hy bietjie hoe lyk daai gesindheid en hy sê daar in vers 3 moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moenie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar dink ook aan die van ander. Hier's 'n net en 'n ook in hierdie sin wat die laaste sin wat ek gelees het wat nie in die oorspronklike vertaling staan nie. En daarom is 'n beter vertaling van hierdie laaste gedeelte nie, julle moet net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. 'N beter vertaling is, julle moenie aan julle eie belange dink nie. Dink aan die belange van ander. Want so het Jesus gemaak. Hy het nie aan sy eie belange gedink nie, hy het aan ons belange gedink en sy lewe vir ons gegee. Ons is gemaak, ek en jy, is gemaak, ons is geroep om volgens Jesus se voorbeeld nie ons lewe vir onsself te hou nie, maar om ons lewe te gee. En jy kan net regtig gelukkig wees as jy die lewe leef op die manier waarop God die lewe ontwerp het. Waarop God jou ontwerp het. Nie om vas te klou en vas te hou en in te palm nie, maar om te laat gaan en om weg te gee. Dis hoe jy ontwerp is. Maar hierdie is baie belangrik wat ek nou gaan sê, so jy moet hierdie asseblief nie mis nie, want dan as jy hierdie mis, gaan jy die hele preek verkeerd verstaan. Wat ek tot nou toe gesê het, moet jy asseblief nie hoor as 'n selfhelp program nie.
Dis nie 'n selfontwikkelingsprogram nie. Dis nie doen hierdie stappe en jy sal gelukkig wees tipe program nie. Dit gaan hier oor die feit dat ons reeds vir mekaar gesê het aan die begin, ons kan onsself nie verbeter nie. Ons kan onsself nie gelukkiger maak nie. So dit gaan hier baie eerder oor wat daar staan in Galasiërs 2 vers 20. Daar staan, ek is saam met Christus gekruisig en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Die lewe wat ek nog hier lewe, leef ek in die geloof in die Seun van God wat sy liefde vir my bewys het deur sy lewe vir my af te lê. Wat Paulus hier sê is, Jesus het sy lewe vir ons oorgegee. Aan die kruis het hy homself oorgegee vir jou en vir my. En wanneer ek nou in hom glo, wanneer ek hom nou aanneem as my Here en my Verlosser, of wanneer ek nou my lewe oorgee aan hom, dan is ek dood. Ek is saam met hom gekruisig, want ek deur my geloof word ek een met hom. So ek is saam met hom gekruisig en nou is ek dood en nou lewe ek nie meer nie. Maar nou lewe Jesus deur my. En hier is die kern van dit alles, wanneer Jesus sy lewe deur my kom lewe, dan vertoon ek Jesus se eienskappe. En al Galasiërs 5 is daar hierdie pragtige lys van Jesus se eienskappe. Ons praat ook van die vrug van die Gees. So Jesus kom lewe sy lewe deur my. Of om wat anders te sê, hy kom dra die vrug van die Gees in my. En nou moet jy baie mooi hoor, ek hoop jy weet dit, dat hierdie is nie die vrug, hierdie goed wat daar in Galasiërs 5 staan, is nie die vrug van my inspanning nie. Dis die vrug van die Gees. Dis die vrug van 'n lewe wat oorgegee is aan Jesus. Dit is die vrug van my lewe wanneer ek sterf van myself en Jesus deur my kom lewe en Jesus sy vrug in my kom dra. So dit gaan nie as dit gaan nie daaroor dat ek moet harder probeer nie. Maar dit gaan daaroor dat ek dieper en dieper moet oorgee. Sê Here, hier is my lewe. Ek gee my lewe oor aan U. Kom leef U lewe deur my. Kom dra U vrug in my. En hoor hoe mooi is hierdie vrug, hierdie eienskappe van Jesus. Jy ken dit so goed. Liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Ek hoop jy het raak gesien dat nie een van hierdie dinge wat ek nou gelees het gaan oor jou nie, gaan oor my nie. Dis gerig op ander mense. Ek het nog nooit 'n ou gesien wat in sy kamer sit en vriendelik is met homself nie. Dalk was al sulke mense. Maar dit gaan oor die ander. Dis gerig op ander se belange, ander se voordeel. En nou wil ek vra dat jy vir oomblik saam met my jou verbeelding gebruik. Dink bietjie aan 'n huis. Dink aan 'n werkplek. Dink aan 'n land en 'n wêreld waar die mense hierdie eienskappe van Jesus vertoon. En ek is seker ek hoop die woord geluk kom in jou gedagtes op as jy daaraan dink. 'n Gelukkige huis. Ek kan myself nie indink as die mense in 'n huis liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, nederigheid, selfbeheersing, hierdie dinge vertoon, dat dit nie 'n gelukkige huis kan wees nie. 'n Gelukkige huis, 'n gelukkige werkplek, 'n gelukkige land, 'n gelukkige wêreld. Jy sien, ons maak onsself nie gelukkig nie. Ons maak mekaar gelukkig wanneer Jesus se eienskappe in ons is en ons soos Jesus met mekaar omgaan. Om vir jouself te lewe
en om die hele tyd te probeer om jouself beter te maak, sodat jy gelukkiger kan wees, dis 'n baie natuurlike ding. Maar dis nie hoe ons ontwerp is nie. Ons is ontwerp om selfloos te lewe, en daarom hoe selfloser jy is, hoe gelukkiger sal jy wees. Nou meer het oor jouself gaan, hoe ongelukkiger sal jy wees. Julle weet almal, dink ek, dat in Israel kry 'n mens die see van Galilea en jy kry die dooie see. En al twee hierdie waterliggame ontvang presies dieselfde water. Maar daar's 'n reuse verskil tussen die twee. Die see van Galilea is vol vis. Dis lewend. Dis die mense lewe van die meer. Daar's bote op die meer of die see van Galilea en die mense lewe van hierdie see. Dis 'n lewegewende waterliggaam. En dan's daar die dooie see. En die dooie see, dink jy het geraai, is dood. Daar's nie lewe nie. Daar's geen lewe in die dooie see nie. Niemand kan lewe van die water van die dooie see nie, want dis dood. En sê die mense wat slim is, die verskil tussen die see van Galilea en die dooie see is, die dooie see ontvang water, dieselfde water as die see van Galilea, maar daar's nêrens 'n plek waar daai water uitloop nie. Ontvang en ontvang en ontvang, en hy loop nooit uit nie. Ongelukkige mense, se lewens draai om hulle self. Ons is die hele tyd besig om ons eie selfsugtige behoeftes te probeer bevredig, want ons dink as ons ons selfsugtige behoeftes bevredig, dan sal ons gelukkig wees. En nou weet ons ook al, want ons voel dit aan ons eie lywe dikwels, dat mense wat hulle selfsugtige behoeftes bevredig, doen dit altyd ten koste van ander mense. Maar dit maak nie vir hulle saak nie, want hulle wil ten alle koste gelukkig wees. Om jou eie behoeftes te wil bevredig om gelukkig te wees, is natuurlik. Dis ons natuurlike manier van doen. Maar dis nie hoe ons ontwerp is nie. En solank alles oor jou gaan en oor jou geluk gaan, kan jy nie gelukkig wees nie. Jy sal eers gelukkig wees wanneer jy begin lewe in ooreenstemming met jou ontwerp. Of kom ek sê dit om kerksnormiere se taal, jy kan eers gelukkig wees wanneer jy die Jesus lewe begin leef. Want Jesus het vir ons gewys hoe lyk die Jesus lewe. Hy het vir ons gewys die Jesus lewe is nie 'n lewe wat oor jou gaan nie. Jesus lewe is om jou lewe te gee vir God en vir mekaar. In Romeine 12 vers 1 staan daar, Paulus skryf daar en hy sê dit in my eie woorde, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self as lewende en heilige offers, wat vir God aanneemlik is. Een van die Engelse vertaling sê daar baie mooi, en hy sluit dan af deur te sê, this is true and proper worship. Dis ware en suiwer godsdiens. Om jouself weg te gee, is ware en suiwer aanbidding. En mense wat so lewe, is gelukkige mense. Ware en suiwer aanbidders, omdat ons onsself weggegee het vir God en vir mekaar. Amen. Here Jesus, dankie dat U vir ons kom wys het hoe om die lewe te leef. Dat U vir ons kom wys het hoe om gelukkig te leef.
dat u vir ons kom wys het dat dit eintlik in ons kop half teenstrydig is. Dat ons dink, as ons gelukkig wil wees, dan moet ons alles in ons vermoë doen om gelukkig te wees. En hier kom sê vir ons, dis presies wat nie moet gebeur nie. Jy moet oorgee. Jy moet oorgee sodat ek jou kan kom nuut maak, sodat ek my lewe deur jou kan leef. Sodat jy die lewe op sy beste kan ontvang en kan leef. Daarom, Here Jesus, is dit wat ons vanoggend wil doen. Ons kom gee ons lewe oor aan U. Aan U wat U lewe oorgegee het aan die kruis ter wille van ons. Ter wille van my. Daarom kom gee ek my lewe aan U. En daarom wil ek elke dag aan myself kom sterf. Elke dag minder belangrik wees in my eie oë, sodat u lewe deur my kan leef, sodat u vrug in my kan dra. Hier is my lewe, Here, ek gee oor. Amen. Wil jy vir 'n oomblik jou hande so in vuiste maak, en dit so hard as wat jy kan druk, vasklou, en dan laat gaan. Ontvang die seën van die Here en gaan leef met oop hande. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees elke oomblik by jou wees. Amen.